Okay. Vader, dankie dat U ons help om te hoor wat ons moet hoor. Dankie Heilige Gees dat U hier is, wat ons leer, onderrig. Ons verklaar opnuut dat hierdie atmosfeer aan U behoort, en dat alles en allemaal in hierdie plek onder U gesag is. Jesus, dankie dat U hier is om ons gezond te maak, deur die Gees. Dankie Vader dat U ons omarm, omhels met die papa liefde. Het is weet, het is baie lief. Met U kan ons alles doen. Dus eer U daarvoor. Amen. Ja, al so baie stories wat ek julle wil vertel, maar ek moet my inhou. En, maar ek vertrou om die regte stories vir julle te vertel. Party stories is baie extreem, goed wat ek hoop nooit met jou gebeur nie, en ander is alledaagse goedjies wat ons baie meer geconfronteer word, en leer. Ek denk een van die grootste ervarings vir my aanvankelijk is mens terugkyk in jou leven, was die eerste keer toe ek saam met iemand bid en die ou sê vir my, jy gaan nou hierdie demoon uitdryf. En vir hy oomlik twyfel jy, hoe ek weet, gaan hy luister. En toe ek die naam van Jesus gebruik en bid, toe kom hy uit. En jy weet, jy krij die gevoel van, wow, God het my gebruik. En hy wil ons allemaal gebruik. Daar is niks so lekker as om te ervaar, God gebruik jou nie. En elkeen moet doodgestel word en het sê, wanneer ek bid vir iemand en ek sien hy word gezond, ek bid en ek al kom een gogga uit, dit is so lekker, dit is net so lekker as om iemand na Jesus toe te lei, en dit moet ons allemaal ook doen. Ons wil gebruik word, en ons moet leer, omdat God ons wil, elke een van julle wil hy gebruik, en ons is nie diezelfde nie, elkeen is uniek, maar God wil jou gebruik, en hy, die makkelijkste ding wat ons allemaal kan leer is net om te bid, tenminste vir jouself en jou huishouding, en begin daar, en uiteindelik gaan jy vir ander mense ook aan bid, maar word een intercessor, een bidder, en die Here gaan jou leer om oorlog te voer op die regte manier. Goed, ek het, daar is een punt daar wat ek net vinnig aanhaal, meeste van julle ken die story van Israel, wat in Egypte was, die Hebreërs, die Jode, vir 400 jaar, en Mooses het uitgelei uit Egypte, en die hele symboliek, die skrif van 1 Korintiërs 10, herinner ons aan dat dit gebeur vir ons as een voorbeeld, dat dit wat met die Jode gebeur het, is eintlik wat met jou gebeur in die gees. Jy was in jou gevangenis in Egypte, waar Farao Satan oor jou geheers het, en alles aan hom behoort het, en jy het hom gedien, soos hulle. Jou uitkom uit Egypte land was, toe hulle die bloed van die lam activeer om die gees van dood te kan wen, en Jesus het dit vir ons gebring, en jy activeer die bloed van die lam oor jou leven, sodat jy nie meer sal sterwe nie, en gaan leef vir altyd. Dit is die belofte, Satan, die gees van dood, het nie meer mag en reg oor jou leven nie, jy lewe vir altyd, die dood wat is nou dood, is net, ons noem het ontslaap, jy slaap, en jy is in die werklike leven, wat meer werklik is as die een wat ons nou het. Die Bybel sê vir ons, die onsigbare wereld is meer werklik as die een wat ons sien. En jy moet het verstaan, dat die engele wat om ons staan, Vader, Jesus, Heilige Gees is hier, ons kan al nie sien nie, jy het geloof nodig om het te glo, en die engele het die voordeel, hulle het nie geloof nodig nie, want hulle kan sien. En dis vir hulle baie uniek dat ons God aanbid, terwyl ons hom nie kan sien nie. Want hulle aanbid hom ook, maar hulle kan hom sien. So is baie makkeliker om te aanbid, terwyl jy hom sien. Maar ons doen het uit geloof uit. En ons aanbid hom, en ons spandeer tyd met hom. En dit vat geloof. Jy kan nie sonder geloof dit doen nie. Jy glo in God, dat hy bestaan. Jy glo dat Jesus vir jou gesterf het aan die kruis. Dit vat een stuk geloof. Dan begin jy in geloof wandel, ten dit wat God vir jou wil doen. Al sy beloftes wil hy waar maak vir jou. En jy het geloof nodig om daaraan te werk. Geloof dat God jou kan gebruik
dat die Bijbel waar is. Sê, as vir die wat glo, die volgende tekens gaan volg. We gaan die handen op siekes le, gaan duivels uitdrijf, gaan in nieuwe talen praat. Dis al die beloftes wat in die Bijbel is, vir die wat glo, en dis hopelijk jy. En ons is deel van Godse amie, en nie een van julle kan sê, ek is nie een van daai. Oomlik as jy weergebore is, kind van God word, hy vat jou van kindskap na seenskap toe, of dochterskap toe, die Bijbel noem het seen van God, volwassen, sterk in God, disipel maken. Allemaal van ons is geroep daarna. En as jy net sê, ja, ek wil, dan kan God van jou een dynamische persoon maken. In jou eie reg, jou eie wereld, jou eie invloed. En of jy een persoon, of vijf mensen, of tien, of honderd, vir duisend na Jesus toe lei, en bedien met liefde, en geneesing en lewe, dis vir ons allemaal. En party van julle is geroep om vijf mensen te bedien in jou lewe, ander is geroep vir 50, ander is geroep vir 500, en so aan. En jy doen net waarvoor God jou geroep het, maar jy moet uitvind wat God jou voor wil gebruik. Moet nie by die huis sit en sê, maar die Here het nog nooit my gesê om iets te doen nie. As jy net jou Bijbel lees, dan gaan jy baie goed hoor wat hy klaar gesê het jy moet doen. Om mense lief te hê, om uit te deel, om te bedien. As jy nie weet wat om te doen nie, kry iemand wat iets doen en dien hom, of haar. En uit dit uit gaan jy leer om te bedien. Die sterkste bedienaars wat ek om my het, is ouens wat per seisoen my bedien het, of wat my gehelp het. En doordat hulle om my is, en saam my was, en saam my gekyk het, het hulle geleer en bevoeg geword. So, die story van Israel, uit die Egypte land uit, deur die bloed, moes deur die Rooi See gaan, wat die simboliek is van jou water doop, volgens Paulus 1 Korintiërs 10, as jy die dag gaan lees, jy is gedoop in die see, in wat nou Christus is, ons is gedoop in Christus, in sy dood en opstanding. Na die Rooi See is hulle na Sinai toe, waar 50 dae na die Exodus uit Egypte, 50 dae na het die Gees van God op die berg gekom. Ons weet in die punt in die Nuwe Testament, na die bloed van die lam, die kruisiging, 50 dae later is hierdie Sondag, Pinkster Sondag, het die Gees op die 120 geval. En dis jou story. Dit wat daar gebeur het met hulle is precies wat met jou gebeur. Jy kom uit Egypte, deur die Rooi See, jy word gedoop in Christus, jy word vervul met die Heilige Gees, dan lê Kanaan in wag vir jou. En Kanaan is nie jou hemel nie, dit is belangrik. Kanaan is jou lewe in Christus, die land van melk en honing. Dit is Godse voorsiening, sy oorvloedige lewe. Dit is waarvoor jy geroep is. En raai wat het hierdie ouwens in Kanaan gedoen in Israel, toe hulle ingaan, Joshua die mens ingevat, wat was die eerste ding wat hulle moes doen? Jericho. Hulle moes beklei, een stad na die ander stad. Ek wil jy moet verstaan, hier is een beloofde land wat God vir hulle oor baie jare gesê het, ek geef julle land, maar hulle moes steeds beklei om dit in besit te neem. Ek wil jy moet verstaan in jou roeping, dat dit wat God beloof het vir jou, jou besigheid, jou finansies, jou huweliksmaat, daar is een worsteling in die gees, wat jy baie keer moet doen. Daar is goed wat makkelijk na jou toe kom, en daar is ander goed wat jy dier gebed en vas moet veg, sodat dit manifesteer in jou lewe. Jesus gee dit steeds vir jou, maar nie op een skingbord nie. Jy moet in geloof uitstaan, jy moet goed begin bely, jy moet goed glo, sien, en jou acties wat jy neem, en baie daarvan noem ons geestelike oorlog, is deel daarvan om in besit te neem wat God vir jou het. En bloot net te sit en te wag. Jy weet, en baie ouens sal sê, God is in beheer, en jy weet, hy sal vir my alles doen. Dis bloot luiheid. Een van die grootste leens wat ons sê, en ek weet, dit mag dat jou theologie bykie krap, God is nie in beheer. Want as jy sê, God is in beheer, hoekom gebeur daar so baie slegte goed om ons? God is nie in beheer nie. Want hy het jou geskep om beheer te neem. Hy wil in beheer wees, maar hy het die kerk nodig om sy heerskappy af te bring en het af te forceer, sodat hy in beheer kan wees. So bloot net te sê, God is in beheer oor Suid-Afrika, hy sal doen wat hy wil doen. Dis alleen. Hy het die kerk nodig wat as 'n army bid en oorlog voer en die goed bely wat hy wil doen en veg
om dit wat hij in die hemel het, te bring aarde toe en dit laat manifesteer in die land. Bloot ons passiviteit om niks te doen, nie gaan niks te laat gebeur nie. Herlewing het nog nooit plaasgevind op hierdie aarde, sonder klomp mense wat intens bid nie. God wil dit bring, dis sy wil, om sy gees uit te stort, maar dit gebeur waar mense om soek, wag, honger is, dors is, en dan gebeur het. Grootste herlewing in Suid-Afrika, met Andrew Murray, 150 jaar gelede, was ouens wat op hulle knie was, besig om te bid, precies hierdie week wat ons nou is. Hulle het gebid vir die gees van God om te kom, en toe kom die Heilige Gees, en toe verstaan hulle nie eens wat gebeur nie. Andrew Murray, as NG Dominee, het nie verstaan, dat die mense op die vloer lê en snaakse tale maak, en lag, en huil, en sonde bely nie. Hy probeer hulle stil kry, in die naam van God bly stil. God is een God van orde, en niemand luister na hom nie. Almal skree, en bid, en bely. En toe begin die mense met Ossewa en sy per aankom by die kerk, en die tyd was nie WhatsApp, dat jy gaan uitstuur en sê, kom gauw hier iets nie. Die gees van God het oor die hele land gewerk, en mense het op plaas op hulle knie geval, en sondes begin bely. Maar jy sien, dit het vooraf gegaan, met baie gebed. Andrew Murray het, hy was die moderator van die NG Kerk daai jare, en as jy nie weet, dit is een moderator, nie, is amper een moddermaker. En hy het rondgery in die Vrystaat, oorals die ou Transvaal, en hy het, sy preek oorals was herlewing. Kom ons bid vir herlewing. En hy het die mense opgesweep, opgeroep om te bid vir herlewing. En toe gebeur het, toe sa uitbraak, en het met die tyd was die NG Kerk nou maar omtrent die enigste kerk. En die AGS het die tyd maar klein begin met John G. Lake. En die feit is, God het die land geskud. En eindelijk die hele herlewing waaruit die AGS gebore is, kom uit die tyd. En John G. Lake het eindelijk die golf van herlewing kom ry, en daaruit het die AGS ontstaan. En die feit is, mense het gebid, hulle die prijs betaal, they pray the price, and heavens open, and something happen. En diezelfde geld vir jou persoonlijke leven. Ek klaar, hoekom God nie vir jou iets doen nie, hoeveel tyd het jy al spandeer in gebed daar? Het jy al een dagje gevas, of een ete gemis daarvoor? Is jy bereid om te worstel, zodat dit wat jy verwag kan deurbreek? En, want jy worstel nie met God nie. Want as ons bid, is nie dat ek God sy arm vat en ombuig en sê, God, jy gaan nou doen wat ek bid nie. Nee. God werk saam met jou, hy wil het ook hê. Maar jy moet die geestdimensie verander, zodat dit wat hy wil doen, kan gebeur. So jy worstel teen die atmosfeer, die bose, dit wat die vijand hier kom doen het, en wat hy oorheers en wat hy vasse. Want ons wil dit breek. Die beloofde land is jou leven in Christus. Oorvloedige leven in Jesus, dis wat Johannes 10 vers 10 het nou. Ok, onderskeid tussen God, engele en gevalle engele, as een prentjie, en ek het die prentjie maar vir tydsgewys, wat ouwens op Facebook rondskuif, en wees hulle Satan druk arm teen Jesus, jy weet nou, sê hulle, dis maar wat nou gebeur, weet Jesus en Satan druk arm, die gaan wen op hierdie aarde. Dit is uit en uit een totale leen. Daai armdruk was 2000 jaar gelede. Jesus het klaar gewen. Ons sit nie in speelspeletjies met Satan nie. Hy is nie op ons vlak nie. Jy moet dit verstaan. As jy Satan sien, moet jy hom daar sien. As 'n verloorder, hy is lelik, hy is swak, hy is op pad hel toe. En eindelijk het hy nie gesag, hy het nie gesag nie. So al die gesag wat hy het, het hy gesteel. Die Bybel sê, alle gesag is aan Jesus gegee in hemel op aarde. En dan kom Jesus na ons toe en sê, ek gee hulle gesag, gaan en maak disippels. So ons operate met Jesus' gesag wat alles is. So die enige gesag wat die duivel of demone dink hulle het, is gesteel. Dis mense in sonde wat om toelaat om deur hulle te functioneer. En daarom, as jy verstaan wat gesag is, ons kom later daarby. So ek sê eintlik baie goed wat nog in die handleiding kom, maar ons sal dit vinniger doen dan. Die feit is, as ek weet wie ek is, dan doen ek het makkelijk. Ek weet wanneer ek my mond opmaak, gebeur iets. As ek bid, gebeur iets. Want ek weet wie ek is. En my gebed is dat jy jou oor opgaan, jou oor opgaan om te weet dat jy is nie meer een gewone mens nie. Oomblik as jy weergebore is en die gees van God in jou kom werk,
Jy is nie meer een gewone mens nie. Jy is nou supernatural, jy is bonatuurlik. Christus leef in jou. En hy wil sy werk doen deur jou. Hy het jou hande, jou voete en jou mond nodig om te doen wat hy wil doen. Weet, hy is een body snatcher. Hy soek een lichaam deur wat hy kan doen wat hy wil doen. Dis hoekom Jesus sê, is beter laat hy weggaan. Hoekom? Want nou gaan hy in miljoen mense wees wat precies doen wat hy gedoen. Deur sy gees. En ek en jy is, lees noem klein Jesus in. Ons is manifestatie van Christus en Jesus. As jy dit net wil glo, en dan kan ons doen wat hy gedoen het. En die makkelijkste om te doen wat hy gedoen het, is om mense lief te hê. En disciples te maak. Gewoonlik sien ons die wonderwerke eerste, maar dis die bonus. Om te doen wat Jesus gedoen het, is om mense lief te hê. En hulle te help, te ondersteun. So die verskil tussen God en engele en gevalle engele, want die gevalle engele is nou demone, die Bybel noem hulle bose geeste. En jy kan nie een bose geest vergelyk met een engel of met God of met Jesus. Goeie voorbeeld, hier is een vet brommer, wat hier rondvlieg, en die brommer kyk naar die son, en sê ek gaan die son uitwis. Dis Satan, en dis God. En jy is deel van die son, die lig van God. Satan het geen gesag mag oor jou. Lukas 10 sê Jesus vir sy, die 72, die ander disciples, sê hy vir hulle, dat met julle sal op slange en skerpioene trap, en die vijand met al sy geweld oorwin, en die vijand sal jou geen skade aandoen nie. Dis 'n belofte. En ek het baie keer in situaties waar ek bedien, waar die demone my aanval, en goed vir my sê, ek sê jou doodmaak, of jou vrou kry, of dit en dat, dan haal ek net die skrif aan. Kijk, Jesus gesê, ons trap op skerpioene en slange en dis demone en jy kan niks aan my doen nie. Jy kan niks aan my vrou doen. Ek het die demone een keer gehad, sê, as ek hier uitgaan, gaan ek in jou vrou in. Oh, my vrou gaan vir jou harde tyd gee. En toe sê hy, maar ek sien jou honde ingaan. Sê, my honde gaan jou opvreet. Hulle is baie geestelik. Maar die feit is, ons moet weet wie ons is. En die grootste probleem met gewone christene is, hulle weet nie wie hulle is nie. Jy weet nie wat sy krag het jy nie. Is so goed, hier is so elektrische propie, en jy sit jou primus aan met paraffin. En jy gebruik nie wat God vir jou gegee het nie. Jy het alle krag tot jou beskikking, alle gesag. Al wat ons uit die Bybel uit leer, en ek het daar vir julle skrifte gee, ek gaan dit nie nou lees nie, is dat daar drie hoofgroepe in die Bybel was. Julle sien dit, Michael, Gabriel en Lucifer, en ons verstaan dat Lucifer was toe die een wat in rebellie gekom het. Bybel gee ons ekie indruk, dat Lucifer was die muziekleier in die Bybel. Bybel leer ons dit twee plekke, dat hy eindelijk hy was eindelijk muziek in homself. Hy was soos 'n lopende orkes. En musiek het uit hom gekom, en sy oorspronklike doel dus in die hemel was, om lofprysing na God te bring. En hy is uitgeskop uit die hemel uit, en hy is nie meer Lucifer nie. Ek weet die sataniste, hanteer Satan steeds asof hy Lucifer is, hulle noem hom dit nou. Maar die woord Lucifer is 'n verheerlikte naam, ligdraer, wat hy in die hemel gehad het, en hy het nie meer recht tot hy naam nie. Hy is nie meer die ligdraer nie, hy is nou die prins van duisternis, hy is donkerte, hy is duisternis, op pad hel toe, so daar is niks mooi meer in hom nie, soos julle die prentjie sien, hy het al sy skoonheid verloor, Satan in homself is een gedrog, hy is krachteloos, hy weet hy is op pad hel toe, en hy probeer soveel as moontlik mense saam met hom hel te vat, en as jy weet wie hy is, is jy soos die son teenoor 'n vlieg, dat hy niks in jou kan doen. So ek wil nie Satan groter maak as wat hy is nie. Ek wil nie jou die indruk gee van, weet nou, is jy hier en Satan is op jou vlak nie. Nee. Ons sit saam met Jesus, in die rechterhand van Vader, en hy is daar.
en ons moet ons positie verstaan, jou gezag verstaan. Want als je dit hier verstaan en glo, dan ga je die vrucht daarvan zien. Hoe kom sukkelpartij ouwens om een geest uit te krijgen? En voor anderen is het makkelijk? Gezag. Disciples naar Jezus gekomen, hoe kon ons het niet uitdrijven? Nie? Jezus het gesê, hierdie geslag, hierdie soort, ga niet uit zonder gebed en vast. Nou, eindelijk wat hij daar gesê het is, jullie geloof, jullie geestelijke energie en kracht is te min. Dus hoe kom jullie het niet recht krijgen? En Jezus het die geest uitgedrijf. En die vraag van mij en jou is heel tijd, waar is ons geloof? Hoeveel geloof het jy? Jezus sê vir sy disciples soms kleingelowiges, ongelowiges. En dan kyk hy naar Cornelius, naar die Kanaanitiese vrou en sê, ek het nog nooit soveel geloof gezien in Israël. En hulle is nie eens Israelite nie. Wat is een soort geloof het jy? Geloof in God, Jezus, en in die wonderwerke wat hij wil doen. Jy moet je geloof ontwikkel. Nou, baie van die goed wat volg, het ons nou al aangeraak, so ek mag vinniger daaroor gaan. Oorsprong van Satan, sy engele, het ek nou klaar vir julle bietjie gesê oor. Dan die volgende punt daar praat oor die name van Satan, en ek gaan nou nie eens in dit nie, jy kan het self lees, as een klomp verskillende name wat in die Bijbel gebruik word vir hom, en dis nie belangrik nie, en hy is nie belangrik nie. Hij wordt genoemd tegenstander, antlaar, Beelzebul, moordenaar, leenaar, misleier, verzoeker, brullende leeuw, prins van hierdie wereld, of prins van die duisternis, vorst van die onzichtbare machten, God van die wereld, hierdie eeuw, hy lyk soos engel van die lucht. Die interessante is dat die tendens op die oomblik in die theologische wereld, en meeste, as jy universiteit toe gaan, RAE, wat nou Johannesburg Universiteit, in Pretoria, Tswane, dat die theologische faculteiten daar leer die studenten dat Satan is nie, het nie persoonlikheid. Sê Satan is net die negatieve in jou kop. So hulle haal die persoonlikheid uit dit uit, om eindelijk te ontken dat Satan is een identiteit, is gees op homself wat functioneer. En hulle het die hele context van dat demone karakters het of individue is wat binnen mense kom bly, hulle kanselleer dit. En sê, dis maar net die sleg in elkeen van ons. En dit word wyd verkondig, geleer in die theologische fakulteite. Ek wil my nou nie verder daaroor uitspreek nie. So Satanse oorsprong en aard, ek het vir julle daar 2, Esegiel 28 en Jesaja 14, daaroor het ouwens ook baie te sê oor wat hulle opinie is. Al twee die skrifte verwys eintlik na konings, maar die konings is typerend van precies wie Satan is. Is eintlik, die koning van Tyrus is eintlik Satan in hom. En dan gee die eienskappe waar gegee word, is typisch, dit kan nie gewone mens wees. Hier is eienskappe van een engelwese. En al twee, as mens vraag, wat het Satan gedoen, hoe kom het hy geval? Die antwoord is hoogmoed. Trots en hoogmoed, hy wou homself gelykstel met God, en God het hom verneder. Dis hoekom Jesus, ons gaan nou dit weer sien, geprofeteer het, ek sien Satan val soos weerlig. En hy is nog steeds bezig om te val. Want uit sy hoogmoed uit, die einde van sy val is hel, finaal in die hel, vir ewig. En hy weet baie goed waar jy nou op gaan. As ek het demone al gehad, wat vir my gevraad, moet my net nie so intesteer nie, ek wil nie gaan nie. Ek het twee keer het gehad, dat demone vir my gevraad, praat met Jesus, dat ek gered kan word. En jy voel so jammer of, dat hulle nou met hel toe gaan, hier die demone pleit by jou, dat hy, jy het mos nou goeie contact daar, so reel ietsie, dat ek kan hemel toe gaan. En daar is nie redding vir een gevalle engel. Demone saam met Satan gaan held. Demone het al, ek het opnames op staan en baie keer gemaakt as hulle so praat, en dan blameer hulle Satan vir hulle val. Sê, hy het ons mislei. Hy het vir ons gesê, ons moet saam nog gaan. Hy het ons, jy weet, en dan sê hulle omsleg,
sê ek, jammer, jy het ongekies, jy, daar is nie een manier om jou weg te kry van die hel af nie. Oké, okay, volgende punt, Satan's huidige woonplek. Die Bybel noem een paar facette wat ons besef, hy functioneer in die atmosfeer om hierdie aarde, wat sy huidige woonplek is, owerste van die mag van die lig, hy lyk of hy swerf hier om die aarde en vlieg hier om die aarde. As jy nou met sataniste werk, is interessant dat hulle besef Satan is nie alomteenwoordig nie. En as die sataniste bijvoorbeeld hulle ritueel hou, met al hulle offerandes en bloed en goed, dan as hulle wil hê Satan self moet kom, wat selde gebeur, dan moet hulle vir hom wag, met die hoop dat hy hulle sal besoek. En die groter offer wat hulle bring, vooral met mensoffers, babaatjies, dan hoop hulle dat Satan gaan self na die bijeenkomst toe kom. Wat selde gebeur. So hulle weet, Satan is nie alomteenwoordig nie. Hy beweeg om die aarde, hy is nie soos God, nie, hy weet nie alles nie, hy weet eintlik baie min, want God het sy kennis ook weggevat, hy het sy skoonheid weggevat, hy het hom verneder, en hy weet dat sy tyd min is, en dat hy moet, nou gebruik hy sekere tricks om mense te mislei, en hy gebruik dieselfde tricks, hy vang mense met dieselfde goed. Hoeveel keer as ons nie mense bedien, dan sê die demone dieselfde story wat die ander gesê. Sy behoort aan my, ek was eerste hier. En in sulke typiese goed wat hulle sê, wat jy oor en oor, oor by ander. En dis maar hulle beperkte kennis. En hulle verstaan nie alles nie. Dis hoekom Satan het Jesus op die kruis gekry en hy het gedog hy wen. Ek dink net die verrassing, die surprise, dat hy sê, wow, ons het Jesus in die dood. En hier staan hy op in die dood uit. En hier val hulle hele story in mekaar. En skielik skit die wereld, grafte gaan oop. Jy weet, die koninkryk is hier, en Jesus het dood oorwin, hy kom in die sleutels uit van lewe. Hy die vijand oorrompel, oorwin, deur die dood. En die mooiheid daarvan, maar jy verstaan hoe dwaas Satan is. Maar in sy dwaasheid mislei hy ons nog, ongelukkig, dags. Ons val vir dieselfde ou stories. Ons word mislei deur ons liste en ons drange en goed, en dis wat hy gebruik. En dis hoekom het so belangrik is, dat jy binnenkant skoon moet kom, rein moet kom, vry moet kom, van dit wat die vijand in jou leven kom doen. Anders herhaal jy dit net. En ek kan vir julle baie bewyse gee, as jy gemolesteer was as 'n kind, is daar 80% kans dat jy weer iemand anders gemolesteer wanneer jy groot is. Dis dieselfde gees wat daar werk. As jy gemolesteer is deur 'n homoseksueel, is dit nie net 'n homoseksuele trauma nie, daai persoon het 'n gees op jou gesit, deur sy aanraak. Nou het jy nie net genesing nodig, jy het bevryding nodig. As jy uit die huis het kom waar egskeidings is, daar is 'n gees van egskeiding, gebrokenheid, verwarring, irritasie, en dit kom af in die geslagte. En hierdie is geestdimensies wat ons moet leer om te identificeer en te verstaan, ons wil het blok stop en uit ons leven kry. Ons wil nie die rabbies van ons voorgeslagte in ons leven hê nie. Jy wil nie jou ma en pa se swakhede in jou leven hê nie. Jy wil as 'n nuwe skepping leef en Jesus jou kom nuut maak. En jy kan. Jy hoef nie die rabbies van jou familie te dra nie. Jy hoef nie hulle siektes te dra nie. Hoef nie hulle emotionele swakheid te dra. Om te sê, ag, dis maar in ons familie, weet ons, ons maar allemaal, het ons kry my hart aanvallen as ons op die 50 is, weet, dis hier familie kwaal. Jy kan het breek, en kanselleer. My vrou uitgaan, en toe ontdek ek, sy het sekere siektes, en daai tyd het ek baie min geweet, wel ek toe al verdoem nie geleer het, maar ek het min geweet, en toe ek nou met haar uitgaan, want ek wil haar nou graag hee, is vir een vrou, toe vertel sy my nou al die familie kwale wat sy het, wat haar ma het, en die voorgeslagte het, en toe dacht ek, wow, dit is maar deel van die pakket wat ek kry, en ek moet nou maar vrede maak met hierdie siektes vir die rest van ons leven,
So ek wil hierdie meisie hê, maar nou, saam in die pakket kry jy 'n paar ander goed wat jy nie van hou nie. En so jy leef maar saam met al die siektes wat sy gehad het, tot ons begin leer oor wat Jesus vir ons kon doen, ons posisie ontdek, gesag wat ons het om het te veg en af te sny, en vir ons was dit 'n nuwe wêreld wat oopgegaan het. En toe ons dit begin veg en het kanselleer en bid, het blok en stop, begin hierdie goed een vir een verdwyn. Al die familiesiektes uit haar lewe het verdwyn. En die feit dat ons vir haar gebid het daarvoor, het ons later ontdek, dat ek het gebreek het oor haar, het het effek op haar ma gehad, sodat haar ma net voor sy dood is vir haar gesê het, jy snaaks, daai goed het alles nou verdwyn die laaste tyd in my lewe. Maar die effek van gebed vir haar het terugwerkende effek op haar mama ook gehad. En ons het besef, jy hoef nie te ly onder die swakheid van jou familie nie. Jesus het gekom om jou vry te maak en vry te hou. En ons het die reg om hierdie goed te veg. Want dit is nie net 'n DNA of 'n genetiese swakheid in my nie. Baie daarvan is demonies in sy aard. En ek wil dit nie in my lewe hê nie. En demoniese teenwoordigheid in familie is eintlik baie eenvoudig. Jy is eintlik geskok wees as jy in die gees kan sien hoeveel families sit met demoniese issues in hulle huis. Goed wat op geeste wat op die dak sit en in die kamer sit in mense se lewens is. Dis eintlik skokkend om te besef hoe mense saam met demone leef en dit nie eens weet nie. En hulle dink is hulle eie emosies. Totdat God jou vry maak en skielik is daai goed weg en jy voel soos 'n totale ander mens. Ek onthou een ouetjie wat sy ouers was aanvanklik nie 'n Christen nie, maar hulle toe nou later en hy was buiteegtelik gebore, oudste kind en hy is gebore met 'n klomp siektes, baie siektes en ekseem en ander klomp goed. En sy ouers het later tot bekering gekom. Hulle het leiers in daai kerk geword wat ek voorheen was. En in daai tyd, toe hy 'n tiener na skool, besluit hy wil nou 'n pastoor word. Hy het tot bekering gekom, gevul met die Heilige Gees. Hy wil nou pastoor word en hy het toe by 'n bekende teologiese plek gaan studeer. In die een vakansietyd kom hy huis toe om te kuier by sy familie. Toe gaan hy na een van die selgroepe toe waar sy pa en ma selleiers is. En die mense bid vir hom, lê vir hom hande op. Want hier is nou 'n jong pastoor in wording. Hulle lê vir hom hande op, bid vir hom en die volgende oomblik te manifesteer hierdie ou. En nie sommer 'n bietjie nie. Hierdie ou breek daai vertrek af. Hy pluk die gordyne van die mure af, die portrette, hy breek die meubels. En dit gaan wild. En hierdie klomp bid in tale, want dit is 'n Pinksterkerk. Bid in tale en bind en doen al die goed wat hulle weet hulle kan doen. En vir trend 15 minute gaan hierdie ou wild. Hulle kry hom nie onder beheer nie. Uiteindelik met hulle baie bid, gaan lê hy stil. Toe dog hulle, alright, nou is die gees uit. Wat nie uit is nie, uit maar net teruggetrek. So dit is die fout wat ons baie maak. Ons dink, iemand nou stil raak, nou is die gees weg. Maar demone of manifesteer of trek terug. En hulle is nie noodwendig weg nie. Maar die ouers het besef en die kind het self gesê, dis alles is nog hier. So die volgende dag toe bring hulle hom na my toe en sê, Sarel, nou moet julle ons help. Hierdie ding het nou gisterand gebeur in hierdie selgroep. En ons weet nie wat dit is nie, ons verstaan dit nie en so meer. So, en hierdie ouetjie was baie bang. Hy wil nie hê ek moet weer bid nie. En hy is bang, hy breek my kantoor af. So ek moes eers vir hom kry om te sê, maar as jy hier is, die demone kan niks doen. Die by my is hulle kragteloos. Nou, obvious het hy dit nou nie geglo nie, maar ek moes hom nou probeer kry om dit te verstaan. En dit is deel van my belydenis. En ek weet hoe demone is. Hulle sit en luister wat jy sê, en hulle doen dit wat jy hulle toelaat. As jy sê demone gaan hoes of opgooi as hulle uitkom, dan hoes en gooi hulle op as hulle uitkom. So hulle doen wat jy eintlik wil hê hulle moet doen. En so ek het net, kom sê my nie waar hy nie, jy gaan hier sit, hulle gaan niks in jou doen nie. Hulle het geen gesag en mag hierdie plek nie. Jesus heers oor hulle deur my. En hy daar gesit en ek het vir hom begin uitvra, wat dink jy is dit in jou lewe? Hy sê nie, hy het nie 'n klou nie. Hy weet nie wat dit is nie. Hy weet net, hy's baie goed hier binne in hom. En hy verstaan dit nie. En hy het eintlik toe vir my ook gedeel dat sy hele lewe lank sukkel hy. Hy voel altyd, daar's iets snaaks, vreemds in hom. En hy het
Tye keer van nachte kon hy nie slaap nie, en staar hy na die dak, giel om pilletjies en goed, dat hy net moet slaap, en as klomp goed wat hy net nie kon doen nie, sy siektes, velsiekte en ander siektes, het net bly aanhou, en hulle het, baie mense het aan opgeleen gebid, en niks het, dat was nie deurbraak. En, een mens wonder baie keer, hoekom doen die Here het nie vannag, somme lankal toe iemand gebid het nie, ons het nie eindelijk die antwoord nie, maar hierdie was sy dag van bevrijding, en God het alles uitgewerkt, dat hierdie ouderdom is, punt 19, en God wil daai dag iets unieks vir hom doen, wat vir altyd gaan hou. En so ek het vir hom gesê, ok, ek gaan vir jou bid, ons vra die Heilige Gees om vir jou te wys waar hierdie goed ingekom. En jy gaan prentjies sien, jy gaan die incident sien, en jy sê vir my wat jy sien. En sê vir hom ontspan, die goed gaan niks aan jou doen nie, hulle kan jou nie beweeg. So as bid, hy sit lekker stil, en ek vraag van wat sien jy? Wat hoor jy? Hy sê, hy weet nie, daar is niks eintlik nie, al wat na hom toe kom is sy oma. En toe hy die woord oma sit, toe ruk hier die demoon. Jy kan sien, nou is hulle wakker. En oma, ek sê, okay, wat sien jy van oma? Hy sê, hy weet nie, hy het haar nie ooit geken nie, sy is dood voordat hy gebore is. En hy weet niks van haar af nie. En wat toe later uitgekom het, is dat die oma is dood terwyl sy ma met hom swanger was. So oma se geeste het oorgekom op hierdie ongebore babiekie. Al oma se goed. Die oma was 'n spiritus, is een wat demone raadpleeg vir inligting, met hierdie kristalbal, daai tipe van goed. Sy is spiritus, maar sy het voor haar dood tot bekering gekom, maar nooit bevry geword van haar demone nie. En toe hierdie kind, weet toe sy doodgaan, toe kom al haar geeste oor op die kind. En natuurlijk het die ouders nou nie verstaan wat gebeur het nie, en so ek sê vir my, dit is al inligting wat ons het, so hierdie geeste kom van oma af, so ek weet nie wie hulle is en wat hulle is nie, maar is oma se geeste. En ek sê toe vir my, okay, ek gaan al oma se geeste uit jou uithaal en na Jesus toe stuur, en jy sit net rustig en Heilige Gees gaan dit nou doen. En ek het net die gewone gebed gedoen, wat ek gewoonlik Vader in die naam van Jesus en op gesag, oor elke gees wat in hierdie seun functioneer, al ouma se geeste en alles wat daaraan gekoppel is, bind ek, maak ek krachteloos, julle sal stil wees en uitgaan en doen wat Jesus vir julle sê. En toe ek dit bid, dan kan jy sien hierdie geeste begin nou hier binnenkant skit. Hulle is nou baie ongemaklik, maar hulle is onder die bevel van wees stil, want Jesus het altyd gesê, wees stil en kom uit. En wees stil beteken, jy manifesteer nie, maak om nie seer nie, jy doen niks wat Jesus jou nie toelaat nie, so jy luister. En dis die sleutel, dis hoekom Jesus soveel keer gesê het, wees stil en kom uit, want die demone het geskree, as hy naby kom, sê hy is die seun van God, moet ons nie pynig nie, en als ek goed het die demone gesê, as Jesus naby kom, Jesus gesê, wees stil, en hy het alself verbied om goed te sê. So ek het net oma se geeste beveel, allemaal van hulle, kom uit. Nee, excuse, ek het eerst vir hom gevra, toe die hoofgees manifesteer, te sê ek, wie is jy? Nou, hy sê oma, nou dit kan enige naam wees, want die demone is geneig om die name of die goed wie jy sê te vat, en so hulle het baie keer ander naam, maar hulle kan identificeer ook met ander naam, en ek sê, hoeveel is onder jou? En ek het een manier om het te doen, ek sê, ek bring jou in die teenwoordigheid van Jesus, jy sal die waarheid praat, weet het amper soos in die hof, jy sal die waarheid praat, en niks anders as die waarheid nie, jy kan net nie sê, so help my God nie, en ek bring om die teenwoordigheid van Jesus, sê, hoeveel is saam jou? Gewoonlik reageer die demone om te sê, ek weet nie, moet nie my dit vraag nie, ek kan nie so baie tel nie, maar hulle weet, eigenlijk weet hulle, is interessant hoe die, as jy die leier, hulle noem het die prins, aanspreek, dat hy precies weet hoeveel is onder, en hy sê vir jou sê, ek het 6722, hulle weet precies, en hulle ken allemaal sy name. Nou, ons stel die belang daarin nie, ons wil nie al die detail weet nie, ons wil uitkry, so vannig is moontlik. Dis hoekom ons nie aanbeveel dat jy een gesprek voer nie. Vir my gesprekke, as jy met praat, sweet en so, weet vannig en klaar. En hy het vir my iets gesê van, ek dink ek het hom gevra, wie is jou leiers? Dit heeft my klomp name genoem van, en dis al die siektes wat hierdie kind gehad het, en een paar ander goed, vir my al die leiers genoem, wat onder hom is, want hulle is in vlakke, soos in die army,
Weet, daar is ons nou die leier en nog leiers en leiers. Die onderste is nou die preps, die gewone oukies, die klein demone. En toe sê ek vir die leier, ek vat jou met al je onderdanen saam, bind julle in een groep. In Jesus naam, julle sal saam uitgaan. Nou, julle gaan waar Jesus julle stuur, en ek weet, dis hel toe. En hy het gemoun, sê, wil nie gaan nie, sê ek, jy het nie sê in hierdie saak, hier is die tempel van die Heilige Gees, hierdie ouke het sy lewe vir Jesus gegee, so dit het die tempel van die Heilige Gees geword, so julle is op verbode terrein. Hierdie lichaam behoort aan God. So, julle het net een pad en dis uit, en vinnig uit. En ek het vir hulle gebied om uit te gaan, en hulle het uitgegaan. So een minuut of twee gevat, en toe, is het stil, skoon. Jy ervaar net die vrede van God kom in. En ek vir hom gesê, hoe voel jy? Hy het net gesê, ek voel so leeg. En gesê, ek hoor, ek voel so leeg. Ek sê, ons bid nou die Heilige Gees jou vol maak. En jou vol, opvul en opvul. En ons het piekie dit gebid en handen opgelê. Volgende dag toe ek vir hom vra, so gaan het. Hy sê, ek ken nie myself nie. Hy sê, ek het nog nooit iemand gedruk en gesê, ek is lief vir jou. Nou kan ek nie ophou om dit te doen. Hy sê, ek kon nooit die Bybel lees en verstaan wat daar staan. En hy is 'n teologiese student. Skielik leef die Bybel as ek kom lees. Hy sê, ek kon nie bid nie, hy het my ander mense sy gebedjies opgesê. Nou kan hy so lekker praat met God. Skielik het sy lewe so verander, sy persoonlikheid het verander. Want alles wat negatief is van oma is uit. En ek vertel jou die story op net om te verstaan, hoe geeste eer nie babiekies nie. Hulle gaan net soveel op babiekies, ongebore babiekies, kinders in, as wat hulle in groot mense. Want die demone, sy grootste begeerte in hulle job is om mense saam hel toe te vat. En hulle soek geleentheid. Die geleentheid is gewone trauma en sonde. Toegang te kry, sodat hulle die mense kan saam hel toe vat. En nou kom ons en ons kanselleer daai job. Ons sê, jy kan hom nie meer hel toe vat nie, hy is nou tempel van die Heilige Gees. Hy het ja gesê vir Jesus. So uit. En jy jaag hom uit soos 'n hond uit die kombuis uit. Nou, ek weet nie hoe ek hierby uitgekom nie, maar kom ons gaan terug. Vier punt 7.4 daar op julle handtekening sê, Satan se koninkryk, Paulus praat van sy hiërargie, van owerhede, magte, wêreldheersers en bose geeste in die lig. En dit gee ons die indruk dat hy praat van vier levels, vier lae van demoniese funksionering. En ek het dit heel wat gekry, dat vir alles mense baie demone het, dat ek soms sal vra, wie is die prins hier so? Wie, prins bedoel ek, dis wie is in beheer? En dan, tykeer, nie altyd nie, tykeer kom die een wat leier is na vore. Sê ek is, dan sê ek, wie is jy? En dan sal hulle naam noem. Nou, naam is gewoonlik een of ander negatieve, weet soos ongeloof, of verdeeldheid, of destruction, of sulke woorde wat uitkom, wat hulle is die leier van hierdie groep wat onder hulle is. So, verstaande is dat die demoniese goed werk in rangorde. En hulle is onder Satan. En in die begin van ons bediening het ons baie aandag gegee aan al die klein demoontjies. Het iemands voor jou, nou begin jy bevryding doen. Maar uiteindelik het hulle 500 of 1000 demone, nou jaag jy een vir een uit. Nachte deur. As een uit is, dan sê ek, oké, wie is volgende? En dan sê die ander, ek is ongeloof. Ek is seksuele ongereinheid, ek is dit. En elkeen sê sy naam, voor jy om sê in Jesus naam gaan uit. En het vat ure en ure. En toe die Here ons geleer, nee, jy mors tyd om demone een vir een uit te jaag. Hulle werk allemaal in groepe, allemaal het 'n leier. So jy kry die leier en jy gebied die leier met al sy onderdane om saam uit te gaan. Nou, ek wil ook hier julle met verstaan, nie allemaal vir wie ons bid, wat demonies, kom ons sê eerste, nie allemaal het demone nie, halleluja. Nie allemaal vir wie ons bid, sy demone manifesteer noordwendig.
Vooral in een plek soos hierdie, waar die Heilige Geest baie prominent werk, trek demoniese goed terug. En behalwe as ons dit stimuleer of wil hê dat mense moet manifesteer, dan sal dit gebeur. Maar gewoonlik bid ons dat hulle moet stil wees. En dan doen ons bevryding sonder dat hulle manifesteer. Ons wil nie hê dat mense op die vloer lê en skop en skree en spoeg en vloek of goed nie. So ons soek dit nie. Ons wil nie hê die duivel moet aandag trek nie, want dis wat hy gaan doen. Hy wil aandag op homself. En in groepe wat baie onkundig is, sal demone manifesteer terwyl ouens worship. En dan stop die ouens die worship, nou dryf hulle eers die demone uit. Dis presies wat Satan wil hê. So ons het dit in die begin baie gesien. Ons worship en ons is diep in aanbidding en besig om die Here en pop, hier is 'n nuwe ou skop en spartel hy op die vloer. Nou gaan klomp van ons lê hande op en die ou skop en ruk en goed en maak stil, alles. Nou is al ons aandag op 'n gees, 'n demoon. In plaas daarvan om te sê, shut up, jy wag tot ons worship klaar is. Ons gaan nie aandag aan jou gee nie, jy is al 30 jaar in hierdie ou, jy kan nog 'n dag wag. Ons aandag is nou op God. Ons sal baie keer as mense manifesteer hulle uitvat en iemand bly net by hulle en hou hulle net rustig terwyl ons aangaan met. Onthou ons hoogste roeping is God te aanbid. Jy laat nooit toe dat die vyand jou worship, jou aanbidding steel. Nooit in dienste. Gee nooit primêre aandag aan enige demoniese manifestasie. Ek sê vir hulle shut up. Lê op die vloer. Bly daar stil. Ons gaan aan met die Here. Of ons vat hulle uit. En is so belangrik dat ons, jy weet, want dis een van die groot misleidings wat oor die jare, en ek het baie ouens dit gesien, hulle raak so gefokus op demone, dat hulle fokus op God gaan daarmee verloor. En hulle hele bediening en dit wat hulle doen, gaan net oor geeste. En dis nie waarvoor ons is geroep om met God besigheid te doen. Sit voor hom, ons aanbid hom, ons hoor wat hy sê, en demone kan wag. Hulle is al jare in mense, hulle kan nog 'n dag of 3 of 'n week wag. Daar's geen haas nie. Alwe, as God nou sê, dis nou die tyd. Ons doen dit nou. En so ons fokus en eer kom altyd eers na die Here toe. Soek Jesus. En ek het al baie keer vir gees net gebind of geeste gebind. Ons noem dit sommer bind jou vir 'n seisoen. Nou, dit staan nie in die Bybel nie. Die Heilige Gees het met die woord gegee op 'n stadium. Ek sê, ek bind jou vir 'n seisoen, en dit, my interpretatie is, ek bind jou vir 'n seisoen om stil te wees in hierdie persoon, totdat hierdie persoon reg is vir die bevryding en die genees. So is asof ek kom daar binnen vastmaak, en nou gaan God eers met jou denke werk, seer uithaal, goed reg maak, en dan is dit makkelijk om dit uit te kry en weg. So jy sit die demone binnen in 'n persoon, soos van in 'n hok, terwyl jy met sy kop werk, en om help om Jesus aan te vaar. Sien, selfs Satanus, almal moet eers Jesus aanvaar voor jy sy geest uitdruk. Almal moet eers buig voor Jesus. Daai ou met die legioen, wat het hy eerste gedoen? Hy het voor Jesus neergeval op sy knieë. Hy het eers surrender, oorgegee. En maak die saak hoeveel demone iemand hê nie, hulle kan nog steeds sy keuse vir Jesus maak. Daar bestaan nie so iets dat iemand, al het hy 10.000 of 100.000 demone, nie een keuse vir Jesus kan maak. Ek kan allemaal keuse vir Jesus maak. In my 40 jaar van bediening, nie meer, het ek het oor en oor gesien. Ek het met die ergste sataniste gewerk. Selfs as hulle verplaas hulle gees van 'n plek waar hulle in 'n ritueel is, hier by my, deur 'n persoon waar hulle is. Nou praat iemand deur iemand anders, dis nie net 'n demonie, dis 'n mensgees, wat van 'n ander plek af hier naartoe kom, praat met my en val my aan. En nou kan ek hom nie uitdryf nie, want het is nie een demon nie, het is een mensgees. So ek het nie dit verstaan aanvankelijk nie, en te besef ek, maar dit is soos een mens wat nou voor my sit, nou gee ek hulle evangelie. Sê ek, weet Jesus jou lief, hy moet nie dit vir my sê nie, ek is hier om jou te verwoes. Ek sê, ek kan nie, ek wil jou kans gee om hemel toe te gaan. Sê ja vir Jesus, sê, gaan hy jou vry maak, sê, hulle sal my dood maak as ek nou vir Jesus kies. Weet nou, dit is nou een satanus wat aan een plek sit, die sy geest deur aan die opereik. En die feit is, maak die saak wie jy is, waar jy is nie, mense kan keuses vir Jesus maak. Natuurlik wil ons die geeste mense skoon kry. Hoe skooner ons het kry, hoe makliker word het vir hulle om
ja vir Jesus te sê. Dis altyd ons eerste doel. Sê ja vir Jesus, gee oor aan hom. En nadat jy oorgegee het, nou kan ek genesing vir jou bring en ek kan bevryding vir jou bring. So moenie demone jaag nie. Skuif hulle 'n bietjie weg. Kry kom by die ou se kop denke hard uit. Kry hom om ja vir Jesus te sê. Dan kan ons aangaan. Ek hoop dit help jou. Moenie 'n ghostbuster word nie. OK. Openbaring 12 is 'n baie insiggewende gedeelte vanaf vers 1 reg deur. Nou dis te veel om nou alles te lees. Dit begin aan vers 4. Die draak, want die storie gaan oor die draak. In jou handleiding lees het Afrikaans. En sy ster het die derde van die sterre van die hemel meegesleer en hulle op die aarde gegooi. En ons glo dat die sterre verwys na die engele. So die draak, Satan, het een derde van die engele saam met hom aarde toegebring. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te paar. Die vrou, glo ons in die context, was Israel, wat die kind Jesus in die wêreld moes bring, wat moes verlossing bring. Sodat hy haar kind sou verslind, sodra sy gepaar het. En julle ken die hele storie oor Jesus, en die pogings om hom as babiekie dood te maak, wat alles geïnspireer was deur die Satan self. En sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. En die vrou het na die woestyn gevlug, dat die woestyn kan in die context veilige plek beteken, waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lang. Nou die simboliek van dit, kan die seisoen wees, totdat Jesus terugkom vir sy kerk, wat ook as 'n vrou gesien word. Vers 7, en daar het oorlog in die hemel gekom, Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer. En hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinde nie. Die groot draak is neergewerp, die oud slang, wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil, verredding en die krag van die koningskap en die eiendom van onse God geword en die mag van sy Christus, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp, hy wat hulle aangeklaat voor onse God dag en nag. Nou die implikasie, sonder om te detail in te gaan, die nou, in Jesus se naam word daar genoem, glo ek was die tyd van die kruisiging, waar Satan se toegang tot die hemel finaal geblok en gestop is, en sy toegang, sy funksionering is slegs op die aarde, en waar hy ons nie meer kan aankla by God nie, al waar jy nou nog kan aankla is in jou kop, want dis wat hy doen, hy kla jou hier aan, maar hy kan nie voor God gaan staan en goed sê nie, weet, hy kan nie voor God gaan staan en sê, weet, Sarel doen dit en dit en dit nie, God kyk na my, sê hy is my seun, hy is bloedgewas, hy is rein, hy is vergewe. Daar is niks wat Satan teen my kan bring nie. Al wat hy kan bring is hier. En hy kan my sê, jy gaan dit nie maak nie, jy is nie sterk genoeg nie, en hy lieg hier. So die hele story dat Satan ons steeds aankla voor God, glo ek nie is waar nie. Glo na die kruis, het dit heeltemal verander. Ons sien in die Ou Testament, die tweede plek wat Satan Sagaria aangekla het voor God, dit vind ons nooit weer in die Nuwe Testament. Dat Satan mense beïnvloed, dat hulle aanval, irriteer, of in hulle ingaan, dit sien ons in die Nuwe Testament, maar nooit weer dat hy ons voor God kan aankla. Nou, ek weet baie pastore preek, dit is hulle hoofpreek, dat Satan jou aankla voor God. Ek dink nie is 'n goeie preek nie. Ek dink nie hy het toegang nie. In vers 11 sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam, so dis wat gebeur het 2000 jaar gelede. En die woord van hulle getuienis, dis wat uit ons mond kom, wat gaan oor Jesus, hy is die woord van ons getuienis, wat ons ook praat, dit wat ons bely. En die derde ding is, en hulle het die dood tot hulle lewe nie, hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. So drie dinge waardeur, dis in oorlogvoering baie belangrik, drie dinge waar ons die vyand mee veg, is die effek van die bloed van die lam, die verlede, dit wat Jesus voor gesterf het, so ons staan op grond van wat hy vir ons gedoen het,
Tweedens staan ons op die woord van ons getuienis, wat ons spreek waarheid uit ons mond uit. Dis hoekom verklarings uit jou mond so belangrijk is. Confessions, belydenis, proclamations. Goed wat uit jou mond uitkom, wat die waarheid is, jy bely die woord, want dit sit jy in die positie om die vijand te onderwerp. Derdens, die derde ding is dat jy onderwerp om te kies, om jou kruis op te neem en Jesus te volg. Jy kies om te sterf in jouself. Want iemand wat in die plek is, self vernederheid voor God, Satan kan nie hou vas op jou kruis. Sterkste ding wat jy kan doen, wanneer jy onzeker is, jy voel jy word aangeval, jy voel jy is krachteloos, kom op jou knie, bely jou sondes, onderwerp jou aan God, maar dan skielik die vijand nie meer hou vas. Jy sê, Here, hier sê ek, doen met my net wat jy wil. Vir my om te lewe is jy. Ek gee alles vir jy. Dan is jy baie sterk. Ek het gesien in tye waar ons oorlogvoering doen, of mense bid, en ons sikkel, sê ek, okay, kom stop hier, sê, ons kry nie die herbel. Kom ons, lê ons self af voor Here. Ons verneder ons self. Weet, kom ons buig, kom ons erken dat ons afhankelijk is van hom. En ons net een tyd van worship gegaan, self voor hom verneder, aan bid, God, die is almachtig, jy doen dit. En net een tyd van worship, en die atmosfeer het net so verander. En as weer met die demone praat, gat hulle. En jy het net jou rechte positie, want jou krag lê in jou nederigheid. Jou krag lê in jou onderwerping aan Christus. En jy vat jou plek in die rechterhand van Vader. Maar met trotsheid en hoogmoedigheid kan jy dit nie doen. En hulle wat in trots opbereid sal nie wen nie. Nou het stukkie nou net klaarmaak. Vers 12, daarom wees verheug, o hemele, en die wat daar woon, en ons is nie nou daar nog nie, weer die bewoners van die aarde, dis waar ons is, en die see, want die duivel het na julle toe neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. Vers 17, en die draak was vertoornd, hy was kwaad vir die vrou is die kerk Israel, en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar en ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus vashou. So, uit dit moet jy verstaan, Satan het oorlog teenoor jou verklaar. Het is nie jy wat kom en sê, wow, nou gaan ons veg nie. Nee, hy het dit klaar vir jou gesê. Hy sê, ek sê jou veg en jou vernietig. So Satan het klaar die streep getrek en gesê, ek gaan jou kry, ek sê jou vernietig, ek gaan jou mislei, ek gaan jou leven verwoes. Dis sy houding. Hy wil jou weghou van die hemel af. Hy wil jou weghou van die oorvloedige leven af. So geestelike oorlogvoering is nie ons kees. As ons een kees het, ons dit nie wil doen nie. Dis klaar, dis een gegewe. Oomblik as jy ja sê vir Jesus, is jy een soldaat in die oorlog, en die vijand skiet jou. En jy weet dat die koels keer, en jy weet dat jou kanon reg kry om hom te blaas, in die naam van Jesus. Oomblik as jy ja sê vir Jesus, is jy in oorlog. En die oorlog, terminologie in die Bybel is baie, het praat van die feit dat ons soldaat is wat veg, dat is oorwin, is vol, Paulus gebruik het baie, jy is een soldaat, jy veg. En dis nie piknik nie, ons is nie op een vakantieboot nie, jy is op een oorlogsboot. Jou hele lewe, nou as jy sê, ja, maar ek kan nie heel tyd veg nie, die lekkerte is, jy gee ons tye waar het net rustig is. Hy gee ons kans om te rust en te ontspan. En dan gaan jy in een seisoen in waar jy weer intens veg, en dan kry jy klaar en jy ontspan weer. Selfs Jesus het 40 dagen geveg in die woestijn, en daarna het hy gerus. Daar staan en die duivel het hom met rust gelaat. Ek hou van die versie. Die vijand ophou om ons te irriteer. Ek wil dan altyd daarin leef, maar die werklikheid is, ons is geroep om te beweeg. Lukas 10 vers 17. Baie belangrike skrif. In die 70, ander vertaling sê 72, het met blydskap teruggekom en gesê, Here, oor die demone onderwerp hulle ook aan ons in u naam. So hier is 72 of 70 ouens wat terugkom na Jesus toe, behalwe die 12 disciples, wat sê die demone, bose geeste, onderwerp aan ons, wanneer ons die naam noem. Dit is fenomenaal. En hierdie ouens het nie baie opleiding gehad nie. Hulle het net die naam van Jesus gehad. Toe sê Jesus vir hulle, ek het die Satan soos een bliksem, een weerlig, in die hemel sien val. Dit is een belangrike belydenis, want dit staan vandag nog.
jy moet die visie kry. Satan is bezig om te val soos 'n weerligstraal. Sy einde is not yet, is nie daar nie. Hy is bezig om te val, en sy demone saam met hom. Hy het geval uit die hemel uit, toe hy uitgeskop is. Hy het by die kruis het hy verder geval. Elke keer as ons bevryding doen, val hy verder. Totdat Jesus om finaal in die hel gaan werk, dan sy finaal geval. So Satan, jy is bezig om te val, en jou, ons profeteer oor hom, die finale val kom nog. Hy hou nie daarvan dat ons het sien of verstaan. En dan sê Jesus, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpioene te trap, maar dit verwys na demone. Terwyl ek al op 'n slang getrap het en my gebyt het. En oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen. Wow. Wat 'n belofte. Julle sal op slange, julle sal op demone trap. Al die soorte. Hulle sê jou geen skade aan. Jy moet het glo, jy moet het vat, al maak jy foute, Satan het nie reg om jou lewe te verwoes nie. En dit is so belangrik vir my en jou om, as ons God wil dien, jy mag nie in vrees lewe. Mense maak so snaakse foute. Ek sien nou met hierdie lockdown verlede jaar af, hoe mense net in absolute vrees ingaan. En dieselfde gevoel wat ons vir 'n virus het, het mense vir demone. Die mense is net meer bang vir die virus as vir demone, maar en heel waarskynlik is daar demone agter die virus ook. Want dit is 'n demoniese aanval op ons. Ek wil nou nie sê elke ou wat die koers kry het 'n demonie, maar het word geïnisieer deur die vyand. En alhoewel, jy weet, daar is klomp stories daaroor. So, en dan sê Jesus, kyk, ek gee aan julle mag, en dit, daai kan jy op jou muur gaan skryf, en dan sê, moenie net daaroor bly wees, dat geest aan julle onderwerp nie, wees wel bly dat julle name in die boek van die lewe geskryf is, in die hemel opgeskryf is. Vers 8.2, bladsy 6, kan Satan ons nog aankla? Ek dink ek het dit klaar geantwoord. So ek gaan nou nie weer daaroor nie. Satan soek altyd 'n toegang. Weet soos die prentjie, weet hy, jy gee vir hom 'n pinkie en dan vat hy alles. En hy kom en beheers jou lewe. En die oud storie is, weet jy, soos 'n garinkie. Een garinkie kan jy nog breek, maar as jy 10 garinkies omdraai, dan kry jy dit nie meer gebreek. Dis maar hoe Satan kom, hy kom eers met 'n bietjie in, en dan maak hy dit sterker en sterker en sterker, en later kan jy nie meer vrykom van dit wat die houvas wat hy oor jou lewe. En dit geld maar vir verslawings, goed wat ons doen, sonde wat ons doen. Hy begin klein en dan word dit prominent, en dan, eers is dit net 'n irritasie, is 'n aanval, later is dit 'n beheer, 'n binding. En hy het jou vas, en jy kan nie meer uitkom. En nou het jy mense nodig wat jou kan help, en moet help om daarvan uit te kom. Maar begin met jou eie keuse. So wat begin het as 'n hemelse rebellie, het nou 'n aardse oorlog geword. So die skrif wat ons reeds gelees het, Openbaring 12, dat die draak het gekom om oorlog te voer teen ons. Volgende blad sê, Satan haat God, daarom haal hy sy haat uit op Godse skepping en veral op Godse kinders. So ons veg nou 'n oorlog hier op aarde, totdat die vyand met al sy engele 'n voetbank gemaak is vir Jesus se voete. Dan kom Jesus terug. So, die engel sê onder, met Godse gesag, authority en met die help van engele, maak ons mense, gelowiges, vry van die wêreld en van sonde. Ons neem gevange die bose en ons bring hulle onder die voete van Jesus, sodat hulle na hulle ewige hel toe kan gaan. Dis ons roeping as kerk. Kom ons kyk na 'n paar skrifte net om jou bietjie te interesseer. Ek wil net kyk wat sê ons tyd.
Misschien moet ik jullie gauw een story eerst vertellen. We gaan eens weer naar Bijbelse stories toe. Ons het, ek denk mens kan een boek skryf oor incidenten wat ons gehad het met bediening van mense. Snaak so goed, tyke lachwekkende goed wat gebeur wanneer die mense bedien. Tyke die goed wat die demone vir jou sê is net lachwekkend. Want tyke tjank hulle soos babiekies, smeek jou, jy hulle nie hel te stuur nie. Soos ek reeds gesê, party smeek dat jy met hulle probeer in die hemel kry. En het is interessant om die geeste mense te leer ken. Nou, ons wil nie specialiste wees met demone nie, ons wil specialiste wees met God en sy geest. Het is meer belangrijk om God te verstaan, om Vader te verstaan. Maar hy laat toe dat ons leer en dat ons die geeste mense verstaan. Met Paulus sê in 1 Korintiërs 12 begin hy, sê hy, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees oor die dinge van die geest. I don't want you to be ignorant concerning the spiritual things. Nou die vertaler sê dit gaan vertaal na geestelike gawes. Die woord gawe kom nou nie daar voor nie. Want hy praat later nou van gawes in die hoofstuk. Maar hy sê, ek wil nie hê julle moet oningelig of stupid wees oor die dinge van die geest nie. En dit vind ons met meeste Christen, hulle is oningelig, verstaan nie die geeste mense. Hulle onderskei nie wat gebeur. En ons allemaal leer, dat is tye wat ek ook maar sukkel. Tye keer tel ek het vinniger op as ander, en tye keer word ek self uitgevang, dat ek nie wakker genoeg is. En ons allemaal leer en ontwikkel en groei in dit. Een baie lang story, wat nou een boek vol is, wat ek klein gaan maak. Op een stadium, terwijl ons met so'n type seminar bezig was, op een naweek, en dit was een groot ene, was baie mense, een groot span wat kom help, bedien, die mense bedien, excuse toch, en, op een stadium in die marag, saterdagmarag, soos nou, kom van my lijst en sê, is een vrou hier voor, een meisie hier voor, wat blijkbaar deur mense afgelaai is hier, en sy het gekom vir berading. Weet, sê maar net, sê vir, ons kan nie nou berading doen nie, ek is bezig, my mense is bezig, so, en toe hoor ek nie, maar sy kom van Natal af, die mense het daar net die afgelaai, het ons met my vir verblijf ook gee. Sê vir, ons het nie verblijf nie, sy moet maar even verblijf soek, en kan ons afspraak maak vir maandag, en dan kan sy kom vir, kan ons dat bedien. En die volgende ding is, sy snui toe appels, daar op die trappe van die kerk, net om ons aandacht te kry. En kom jou ons weer sê, sy het appels gesnij, is net bloed toerals en alles. Sê, alright, vat daar ongevallen toe. Ja, ek moet daar aan al die stories. En nou later, toe kom het nou uit, maar sy, sover as weet, verstaan is, sy het gekom, sy is betrokken by satanisme, en sy het gekom om beraad te word. En die hospitaal wil haar toe nie heen nie, hulle het net haar wond verpleeg, hulle wil haar nie heen nie, sy het al van die geld om te betaal nie, en nou sit ons met 'n vreemde persoon, wat doen ons nou met hierheen, en op die einde, niemand het plek, en niemand sien kans om satanus in die huis in te neem nie, en op die einde besluit is, ok, sy kan in een van ons kamers kom bly, maar een van my leiers sal die kamer langsam bly, en net om dat ons kan slaap en rust, dat sy nie moles maak, he. En so sy kom toe en slaap daar, min wetende, dat sy daar sou wees vir die volgende jaar, en wat een groot fout sou wees. En so die story begin, en natuurlijk het ons nie geweet waarvoor ons ons inlaat in die begin, he. En het ou wil allemaal help, en op die stadium het ons met 'n paar sataniste gewerk, ex-sataniste, en jy weet, ou dag, wat is, dis ok, makkelijk paar dae, bediening, kry die goggas uit, kry haar gezond, stuur huis toe. Dit was toen nie so makkelijk. Min wetende, sy is een van die top sataniste in Suid-Afrika, gestuur deur die sataniste om ons huwelik op te breek en om ons gemeente te kelk.
En die ultimate was van gesê, jy sorg dat jy in 'n huis inkom. En hier in ons huis, en alles wat negatief is, begin gebeur in ons huis. En sy is bruid van Satan, beteken, as sekere vrouens wat dan opgelei word en toegebeed, voorbereid word, whatever dit sal beteken. En so, en daar is baie goed nou aan verbonde, wat ons glad nie verstaan het nie. Ons het net gedog, is nou maar net nog enetjie wat ons bedien, en nie besef wat sy vlak sy beweeg het nie, en die invloed wat sy het nie, en ons het ook nie geweet, ons het nou een magdom sataniste, wat om ons huis is, wat om die kerkgebouw is, wat ons achtervolg, wat haar eindelijk dophou of sy haar job doen. En hulle het nie net fysisk wat hulle kyk nie, hulle sy demone in haar, wat rapporteer aan hulle. So die ademone vertel hulle precies wat ons doen. Dan bel hulle my op die foon, en my kinders antwoord en sê hulle, ons weet jou pa en ma het nou net gery, ons gaan julle kry. En sulke goed, so daar het baie slegte goed begin gebeur. En ons het daar begin bedien, en goed wat ons nooit daai tyd mooi verstaan het nie, is dat sy behalwe die legioen, 10 legioen demone wat sy gehad het, het sy nog klomp persoonlikhede ook gehad. Sy het op die einde het ons 38 persoonlikhede bedien wat binnen haar was. Dit, ek wil nie dit vir julle verduidelik nie, want dit is bietjie ingewikkeld, maar haar brein het opgesplit, 38 persoonlikhede, en ons het met elkeen gewerk en na Jesus toe gelei, vrygekry van die, want elke persoonlikheid het nog een paar honderd demone. So, dis waar ons uiteindelik na 'n jaar gekom het met haar, lang story kort. En die Here, ek dink die Here het toegelaat om ons te leer, want ons het deur pyn geleer. Weet jy, kom in die oggend, staan jy op, dan is daar op die vensters van die kar met bloed geskryf, die ouens achtervolg jou, gaan ons kerk toe met haar, nou moet ek heel tyd iemand hê wat haar moet ophou, want hulle kom haal, hulle steel haar in die gees, en neem beheer van haar brein, en vat hulle uit die plek uit, loop sy soos 'n zombie uit, dan ryp hulle om die hoek, doen weer bloed offer op haar, en dan kry ons haar daar in 'n plas bloed, en bring haar terug, dan sê nou weer klomp ekstra, want die demone wat ons uitdryf, jaag hulle weer terug. En so ons het met hierdie goed intens gewerk, en uiteraard al slimmer geword, en weer groei, en vir 'n jaar intensief, dit was asof die Here vir my 'n lewenslange kursus gegee het, hoe om vooral met hierdie okkultiese, satanistiese goed te werk. En jy moet vinnig nou leer, jy moet nou verstaan, jy leer van hulle af, wat God jou sê, en om goed vinniger te doen, en vinniger te doen. So, baie ervarings moet daar gehad, wat ek nie nou gaan vertel nie. Een van die meest interessantste was, naby aan die einde van haar bediening, wat sy regtig heeltemal skoon en vry gekom het, vol van die Heilige Gees, het sy op 'n stadium wat sy in die gebouw was, wat ons, terwyl ons ook besig was op 'n naweek seminar, het hulle haar gesteel, sy deur so klein vensterkie het sy uitgegaan, ver geval, en hulle het haar om die gebouw gevat, en weer verkrag, en rituele met haar gedoen, en wat ek nie in detail wil ingaan nie, is gaga, en so ons het besef, sy is weg, maar my wagte by die deur het haar nie gesien nie, so kom ons achter, maar sy is by die klein vensterkie uit, en toe begin ons die hele omgeving, ons in die middedorp van Kempton Park, my ouwens begin soek oorals, en ry nou rond, en hulle kry haar te so in een steegie, diep achter by die asblikke, lê sy toe in 'n plas bloed, en laai haar in my kombi, bring haar terug, en man, en toe sy vol demone, want onthou hulle ryp, die hele ding van verkrachting is om geeste oor te plaas. Dit gaan nie oor seks nie, dit is net om geeste te gee. En so onmiddellik toe sy is, die geeste manifesteer in goed, en ek is kwaad, want jy weet, jy werk maande en maande om iemand vry te kry, en nou skielik het hulle weer gogas terug, en jy weet, jy voel, ek wil so my geweer uithaal en hulle skiet, want die ouwens achtervolg jou fysies, hulle het ons achtervolg op baie plekke, en interessant is, in my geval, ek les sy op die vloer, en my, vir my leiers is om my, en ek begin, sê ek, hierdie geeste wil ek vannacht nou uitkry, jy het nou ingekom,
En als de demon wat so baie prominent is, hy sê te vir my, jy kan niks doen nie. Jy is nie sterk genoeg nie. Dit is nou een nieuwe demon wat jy is. En vraag wie is jy? Hy sê, jy hoef nie te weet nie. Nou begin ek toe nog meer geestelike oorlog voor om bid, gesag oor om te neem. Ek sê, so luister wat ek sê, Jesus is hier, en ek neem gesag oor om. En ek sê vir hom, wat is jou naam? Sê vir my so, njom, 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 njom. Ek kan nie hoor wat hy sê. Ek sê, praat duidelijk, in Jesus naam, wat is jou naam? Njom, njom, njom. En ek besef ek hier, hy sê iets, maar my, ek verstaan nie, is iets snaaks. Kry die idee, Heilige Gees idee, geef hom een stuk papier, pen. En dus, ek sê vir die demon, skryf jou naam neer, in Jesus naam. Hy sê, dit is belaglik, en ek praat die Engels by. This, I won't do this. En ek sê, skryf die naam in Jesus naam. Nou skryf vir die naam. Lees kom van achteraf. Destruction. En wanneer die sataniste skryf van rechts na links. Alle goed is achterste voor. Trek hulle kleren soms onderste boe aan. Dit is wat baie met die haat in die huis. Ek kom sy in die oogend uit, en is alle kleren onderste boe. En sê ons vraag, nee, wie het jou aangetrek vir oogend? Gaan terug behoorlijk aan. En van baie van haar persoonlikhede was totaal satanisties. En tyf van hulle was christen. Maar dit maak nie sin nie. Hoe kan een deel van jou christen wees, ander die duivel dien? Maar dit is die situasie. So, ek dink die Here verstaan het beter as ons. En ek sien toe hierdie demon, sy naam is Destruction. En ek sê, jy is Destruction. Hy sê, ja, ek is hier om julle te verwoes en te vernietig, want hy sê, toe sy doen nie haar werk nie. En wat sy is geroep om julle te vernietig, en sy doen nie wat sy vergeroep is. Want hulle is nou baie kwaad, omdat sy besig is om gezond te word. Ek sê vir hom, sorry vir jou, dit is nou jou laaste dag op aarde, jy gaan nou hel toe. Hy sê, jy kan nie dit doen nie. Ek sê, watch my. Jesus gaan jou nou hel toe vat. Hy sê, jy mag het nie doen nie, nou begin hy worry. Ek sê vir jy en al jou onderdane wat nou samengekom, jylle allemaal, ek sê jylle in een groep, jylle gaan nou waar Jesus jylle vat. En nou moan hy. Ek het nie recht nie, ek het nie genoeg kracht gesag nie. Ek sê vir hom, ek weet wie ek is, ek weet wat ek kan doen. Oei, ek vraag vir hom, wat sy funksie is jy? Hy sê, ek heers oor hierdie area. Dis het nou gees wat oor die area is. Is nie net een wat mens is. Hy sê, ek het vir oomblik ingekom in haar, om haar te verwoes, maar ek is op pad uit nou weer. Ek sê, nee, jy gaan nie uit nie. Jy gaan nou waar Jesus jou stuur. Hy sê, nee, ek gaan nou uit. Ek sê, nee, ek blok jou. In Jesus naam, jy kan nie gaan, jy gaan waar ek jou stuur. Nou moan hy. Hy sê, nee, ek bly nie in mense nie, ek functioneer oor areas. En ek sê, nee, vandag is jou einde van hierdie area. Toe krijg jy idee, wat interessant is, en jylle mag het nou nie doen nie, ek vraag vir hom, ek wil weet waar al die, kyk, die sataniste werk in pentagram in die vyf hoeke, ek sê vir hom, ek wil weet waar is die vyf punte waar jylle offers doen, oor kent en pak. Hy sê, ek mag nie vir jou sê nie, ek sê, gaan, ek wil weet waar is die vyf plekke waar jylle offers doen. Lang story kort, hy geef my precies die die plekke. Twee daarvan het ons van geweet waar hulle satanistische rituele hou, drie ander was dit nou niet, en hy geef ons die inlichting. En ek vraag vir hom, hoekom het julle issue met my, met ons as kerk? Kom wil julle my uithaal, die kerk verwoes? En hy sê, julle is tussen die oë. En dit eerst het ek nie verstaan, wat beteken hier tussen die oë? Want dit is sy taal, tussen die oë. Klik het, die bok, die vijf punte is, maar is die bok met sy baarkie en sy oor en sy twee oorings. As jy die vijf punte vat wat hy vir my gegee het oor die satanistische hoofdplekke, is ons precies waar tussen die oor is. Dis waar die kerk gebouw is. En dit is soort van, wow, niemand kan het uitgedink het nie, is nie iets wat hy opmaak nie. Maar dis wat hy sê, jy is tussen die oor, en hoe skiet jy bok? Weet net, is een goeie plek. Dis hoekom ons daar is, dis hoekom God ons daar geplaas het vir hy seisoen om die bok te skiet. En ons het. Die uiteinde was dat satanisme in die area drastisch afgeneem.
ver ons weet, het die groepe heeltemal verdwijn. Dat nou jare later weer ander groepe begin, maar dit wat waarvoor ons daar was, het gewerk. En so dit was maar net interessante inligting wat ons op 'n oomblik gekry het, en toe het ek hom beveel en al sy onderdaan om uit te gaan waar Jesus hulle stuur, en hulle het met 'n geskrede uit te gaan, toe sy vry. Nou daai type van ervarings het ons baie verskillende soorte gehad. Baie ander, ons het met ander mense gewerk wat soortgelyk is, nuwe stories, ander stories, sad stories, wat ek nie eens wil ingaan, die party van hierdie goed is so wreed, so vuil, weet dat een mens dit nie wil weer vertel. Die goed wat mense deurgaan, is baie erg. In die satanistiese wêreld, net nou onlangs weer gehoor, oor die Sangomas in Zimbabwe, wat een van die grootste focus het in Afrika, daar in die Matopo Heuwels, waar gaan hulle onder water vir tot 3 weke, waar hulle weer versterk in demoniese kracht. En die Songomas, maar hulle praat van die watergeeste, dus ek kom krokodille en seker goed vir hulle belangrik is, so hulle gaan onder die water vir 3 weke, om hulle geeskracht weer op te tel in die gees van die krokodil. En so baie Songomas oor die wêreld gaan Matopos toe, om weer daar te opgeleid te word. En nou dis nie die enigste plek nie, maar dis een van die hoofplekke wat ons van weet in die wêreld, in Afrika, is daar in Zimbabwe. En Zimbabwe is eintlik 'n baie oulike land met baie Christene. Maar is interessant dat aan die een kant is hulle baie oop vir die evangelie, en aan die ander kant is hulle baie demonies. En huisves hulle van die mees demoniese witch doctors, Sangomas in die wêreld is daar. Nou, julle moet weet, baie van hierdie goed wat ek nou gesê het, gaan noodwendig nie met jou gebeur nie, en gelukkig gaan jy dit nie hoef te doen nie. Maar die feit is, dit gebeur meer en meer dat Sangomas in jou besigheid inkom, of jou kom werk. Dat een Sangoma langs jou kom bly, in een huis langs jou. As jy in ons val in swart woongebiede ingaan, jy het Sangomas op elke hoek van elke straat. Ek kan die mense gaan vra, waar is julle Sangomas, daai huis, daai een, hulle weet waar hulle is. En hulle is duisende van hulle wat in die geeste opbring. Weet, ons regering het nou 2 weke gelede, ons daai saterdag aangekondig is die vereering van die voorvadergeeste, en hulle wil dit nou oorweeg om dit 'n amptelike vakansiedag te doen, waar die voorvadergeeste geëer word. En jy moet verstaan, ons bly in 'n land waar grootste deel van ons populatie aanbid demone, en hulle noem het voorvadergeeste, is demone. Mensgeeste, daar is mensgeeste, maar ons gaan nie nou aan nie. Die geeste wat van mense wat doodgaan, wat hulle aanbid, die voorvadergeeste of geeste wat opgeroep word, is demone. Dis demone wat gekoppel was aan die dooie een, wat jy nou terugroep om met jou te communikeer. Dis ook hoe die Bybel sê, jy mag nie inligting kry van geeste van die afgestorwe. Want dis geeste wat saam met die persoon was, is demone, wat jy nou, en hulle beperkte kennis, hulle kan vir jou sekere goed vertel rondom die familie, en jy mag nie met hulle communikeer. So in die algemeen, communikeer ons nie met demone. Praat met God, kry jou inligting van die Heilige Gees. Ons wil nie hoor wat sê die vijand nie. Nou daar is tye wat ons om in die hoek drijf, en met hom praat. Demone lieg nie altyd nie, party mense sê, demone lieg altyd, hulle lieg nie altyd nie, hulle het nie vir Jesus gelieg nie, en soms as my situasie is, dan dwing ons hulle om die waarheid te praat, en hulle doen. Nou hopelik hoef jy nie so intens betrokke te raak by die goed nie. Ek wil net hê, jy moet die dimensie verstaan waarin ons funksioneer. Dan mag, sataniste is baie in Suid-Afrika, mag jou buurman wees, mag jou prokureur wees, mag jou tandarts wees, ouens wat, want een satanus moet op die kerkraad van een gewone kerk wees. So hulle, en hulle infiltreer gewoonlik meer die dooie, traditionele kerke, hy moet op een kerkraad wees, hy moet een posisie in die kerk hê, om te kan bewys dat hy as satanus kan homself handhaaf in die teenwoordigheid van die kerk. So hulle chant, hulle doen, praat in tale, en hulle chanting is om hulle sterk te maak, hulle praat demoniese tale, hulle sit in kerkgeboue, en word
kerkleiers of kerkmense, en dis deel van hulle verwagting. En so moenie dink sataniste is snaakse, skewe, vreemde mense wat jy weet wat wild is nie. Dit is ryk mense, invloedryke mense wat oral rondom ons is. En daarom moenie jy weet dink moenie gevang word nie. Die Heilige Gees wys ons goed uit. Partykeer almal wat demonies is, is nie sataniste nie. Party mense uit die aard van hulle familie het baie geeste op hulle. Want hulle familie was in okkulte betrokke. Of hulle familie pa was 'n vrymesselaar. Of hulle het raad gekry by 'n sangoma of by 'n fortuinverteller en hulle het die deur oopgemaak vir demoniese goed wat ingekom het. So baie mense uit onkunde laat toe dat die vyand in daai familielyn begin werk. En die vyand hou van families. As hy inkom in 'n familie, dan hou hy die familielyn. Dis hoekom die demone vir Jesus gesê het, moet ons nie uit hierdie gebied uit wegsteen nie. Want jy sien, hulle is territoriaal soos diere. Hulle bly in 'n gebied en my gesag is in hierdie gebied. Selfde met demone, hulle wil in 'n familie bly. Hulle wil van oupa, ouma afkom, deur die kinders, kleinkinders. Hulle hou daarvan om in 'n familie te kom. Partykeer as ek vir iemand bid en 'n gees manifesteer en praat die demoon die taal van oupa of ouma, Skotse Engels, terwyl hierdie een lewenslang in Suid-Afrika bly. En die gees van die voorgeslagte kom af in die familie en manifesteer in iemand. En ons, een van ons grootste aanslae in Suid-Afrika teen die kerk is vrymesselary. En is een van die mees demoniese funksies vir die meisenerie. En hulle, as jy hulle boeke lees, hulle doen alles wat sataniste doen. Hulle boeke, hulle goed, aktiwiteite. En die vrymesselary is een van die mees invloedrykste, agterbakste, misleidende groepe in die wêreld. En hulle nader, soos in Suid-Afrika, die ou nuwe leiers in Suid-Afrika word vinnig genader om 'n lid te word van die vrymesselaars. Die ouens dink dis 'n prestige ding. Ek is nou, jy weet, ek is nou 'n minister hier of dit of dat, en nou word ek ingelyf by die vrymesselaars. Onthou, hulle wil wêreld beheer hê. Hulle wil jou geld beheer. Hulle wil, en hulle is anti-Christe. En die hartseer is van ons oupas en oumas, nie oumas nie. Alhoewel daar is ook 'n vrouebeweging onder hulle. Maar van ons oupas en paas het betrokke geraak by hierdie kant. En bety van hulle dink nog steeds, dit was nie so sleg nie. Dat hulle doen ons al goeie goed, hulle samel geld in vir die ou mense. Die weeshuise en sulke goed. Maar dis alles maar spel om te funksioneer in hulle bediening van die dood. OK. Terug handleiding. Nommer 9, interessante Bybelse gevalle van mense en demone. Kom ons doen dit gou, want dit is regtig interessant. In Lukas 13 is nommer 9 daar op bladsy 7. En daar was 'n vrou wat 'n gees van krankheid 18 jaar lank gehad het. So hier's 'n kind van Abraham. Kom ons sê 'n gelowige volgens die Ou Testament. En vir 18 jaar het sy 'n gees van krankheid wat gemanifesteer het in die feit dat sy krom was. En die gees het haar in mekaar getrek en sy kon glad nie regop kom nie. En toe Jesus haar sien, roep hy haar en sê, vrou, jy is van jou krankheid verlos. So hy het net 'n belydenis, 'n uitspraak gemaak. En hy het haar die hand opgelê, so hy doen twee goed. Hy het gesê, toe vat hy haar, lê hy hande op, en onmiddellik het sy regop gestaan, so die gees het onmiddellik uitgegaan en God verheerlik. Maar hierdie vrou, wat 'n dogter van Abraham is, wat die Satan ding daaraan 18 jaar lank gebind het, moes sy nie van hierdie band op 'n Sabbatdag verlos word nie. Nou ek het daar tussen vers 13 en 16 wat ek daar het, is daar 'n stukkie nou uitgelaat waarin die Fariseërs skrifgeleerdes gesê het, jy weet, hoe kan jy dit op 'n Sabbatdag doen? Kom die gees van godsdienst, wat die grootste teestand is teen die kerk, gees van godsdienst, kom en sê, jy kan nie dit op Sabbatdag doen nie. Kan nie gees uitdryf op 'n Sabbatdag nie. Dis mag nie werk nie. en Jesus sê, maar hierdie vrou was 18 jaar gebind deur die Satan. Weet,
allerminste Sabbat een goede dag om afvry te maken. En nou, ek wil net hê, met oor hierdie was dus een gelovige, in die oud-testamentiese context, wat de geest van krankheid voor 18 jaar gehad het. Jesus drijf daar geest uit en sê, kom reg op en sê is gezond. My afleiding daarvan, baie siektes, nie net sê allemaal nie, baie siektes het een demoniese inhoud. So ek drijf nie demone uit vir elke siekte, as jy nou verkoue het, jou neus loop nou jag ek die geest uit nie. Maar ons moet sensitief wees, baie siektes het een demoniese inhoud. So het is nie net dat ek bid vir die siekte nie, ek jaag die geest waarmee gekoppel is ook saam met dit. Ek bid vir kanker, kanker het baie keer een demoniese inhoud, so ek gebied die kanker, die geest van dood, om uit te kom in Jesus naam. En dan gebied ek geneesing om in te kom. Ons vraag nie vir geneesing nie, want die Bybel sê nie, ons moet vraag vir geneesing. Jesus gesê, gaan en maak die siekes gezond. Klink dit soos vraag? Gaan, lê hande op en maak die siekes gezond. Dit is een job, werk. So ek kom by iemand, en ek maak hulle gezond. Hy sal denk, wow, dit is bykie godslasterlik, laat ons nou net gaan doen. Nee, ek is in Christus, so ek drijf die demone uit, ek maak siekes gezond. Preek die woord, verklaar vryheid, jy is vergewe, jy is genees. So ons functioneer namens die hemel. So ek kom staan hier en hier is siek mense sê, o Heere, uit die genade, wil u nie uit hierdie persoon kom gezond maak nie. Die Bybel leer ons dit nie. Nou, aan die andere kant wil ek sê, is nie verkeerd as jy uit jou onkunde so bid nie. God kan met een skewe stok reg uit hou slaan. Maar die feit is, ons moet het recht leer doen. So ek is geroep, as al siek mense is, dankie Jesus vir die salving op my lewe, het my gesalf om die siekes gezond te maak. So nou doen ek wat my werk is. Ek lê op my hande op hulle, en ek verklaar hulle gezond. Wees gezond, kanker kom uit, krankheid kom uit. En ons praat met die demone, ons praat met die siekte, omdat ons gesag het om dit te doen. Hou op om, liewe Jesus, sag en teer gebedjies te bid. God kan het gebruik, omdat jy onkundig is, maar jy bly nie onkundig. Jy doen dit beter. En ek bid met gesag, neem gesag oor dit. En baie siektes het die demoniese. En ek verstaan nie alles nie, want ek het al vir so baie soorte siektes gebid, die keer, as ek bid, dan is daar manifestatie, die ding kom uit, en iemand is gezond. En ander keer is daar nie, een keer vir hou gebid, wat sinus het, terwijl ek van bid, dus praat die demoon. Moet nie my uitstuur nie. Ek sê, wie is jy? Ek sê, ek is sinusitis. Nou, dit is gevaarlik, want ek denk nie, elke sinus het een geest nie. Maar in sy geval, het het geest substantie gehad. En daarom moet ons leer om te onderskei. Ek meen, alles is nie demone nie. Die goed is net siekte, dysfunksie. Ons lichaam functioneer nie reg nie. Die keer bring ons dit oor onself. Jy leep die nat gras en jy word siek. Moet nie die duivel daarvoor skuld gee nie. Handelinge 19, dit is baie goed hierdie deel. Ek wil nog een movie maak van dit. En God het buitengewone kragte deur die hande van Paulus gedoen. Sodat selfs wanneer doeke of voorskote wat aan sy lyf was, nou jy moet weet, is vuil goed, want hy tente gebou op daai stadium. Doeke en voorskote wat aan sy lyf was, op die siekes gelê is, die siekes siekte van hulle gewyk en die bose geeste van hulle uitgegaan. So, siekte het gewyk en geeste het uitgekom deur sakdoeke en voorskote. En sommige van die rondtrekkende Jode, duiwelbesweerders, nou jy verstaan, dis van die oud-testamentiese Jode het ook geeste uitgedryf. Hulle noem al duivelbesweerders. Soos jy vandag kry, jy kry sangomas wat duivels uitdryf, jy kry hindoes wat duivels uitdryf, jy kry moslems wat duivels uitdryf. En dan kry jy nog christene ook, wat het toch ook tyke verkeerd doen. So, hier is Jode wat duivelbesweerders was, het het gewaag om in die naam van die Here Jesus te noem oor die wat bose geeste gehad het. En gesê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Dit was sekere 7 seuns van Skefa. Skefa was een Joodse owerpriester. So hierdie 7 seuns van hierdie Joodse priester, hulle owerpriester is eintlik 'n hoëpriester, nee, grootkop.
wat het gedoen het, vers 15. Maar die bose geeste het geantwoord en gesê, Jesus ken ons, en van Paulus weet ons, maar jylle, wie is jylle? Dan kom eens die vraag vooraf, jylle, word jylle geken? Selfs in die hel, het is nie demone. Het hulle kennis geneem van wie jy is, omdat jy functioneer in jou gesag. Weet, hulle het Paulus geken, en natuurlijk Jesus geken, hulle was saam met hom in die hemel. Toe spring die man, en wie die bose geeste was, op hulle, natuurlijk die geeste het nou op hulle gespring, en hulle oormeester en oorweldig hulle, zodat hulle naak en gewond uit daar die huis gevlug het. En dit sou 'n interessante story wees. 7 ouens, hardloop sonder klere uit, gekrap, gebyt deur demone, hardloop die straat af. Ek sien mos, dit kan 'n goeie movie word. So die demone het hulle getackel, omdat hulle die regte naam gebruik het, Jesus gebruik, maar het nie die gesag om in namens hom op te tree. So ek wil jy met verstaan, ons speel nie abracadabra met Jesus' naam. Ons druk nie Jesus' naam in elke ding wat ons doen nie. Want om die naam van Jesus te gebruik, beteken ek staan namens hom, ek functioneer namens hom. Hy is in my, en hy praat uit my. So as ek met die demoon praat, is het asof Jesus self met hom. En jy moet jouself in die posiesie sien. Dus hoe kom ons sê in die naam van, ons kan het ook vertaal as namens. Namens Jesus sê ek vir jou, kom uit. En dit het bekend geword by al die jode en die Grieke wat in Efese woon, en vrees het oor al allemaal geval, en die naam van die Heere Jesus is groot gemaakt. Die baie van die wat gelowig geword het, het belydenis kom doen, en hulle dade bekend gemaakt, en verskeie van die wat met toderij omgegaan het, het hulle boeken by mekaar gebring, en voor allemaal verbrand, en hulle het die waarde daarvan bereken, gevind dat het 50.000 sikkelstillers was, dis omtrent 50 miljoen rand, so, demoniese goed het hulle aan die brand kom steek. So die woord van die Here met krag gegroei en sterk geword. Openbaring 6:8, en ek het, nee kom ons los die deelkie, ons gaan nummer 10 toe. Daniel 10, so punt nummer 10, Daniel het 'n ervaring hierso wat baie van toepassing is, dat jy verstaan dat geeste werk oor areas ook. Toe sê hy, Gabriel vir my, wees nie bevrees nie, Daniel, want van die eerste dag af, dis nou na 21 dae wat hy bid, het jy jou hart daarop gesit om acht te gee en jou voor die aangesig van God te verootmoedig. Is jou woorde gehoor en om jou woorde ontwil het ek gekom, dis nou die engel Gabriel. Maar die vors, nou noem hy, praat hy van die demoon, oor Persie. Persie was die tyd waar Iran, Irak vandag is, Persie. Maar die demoon van die koninkryk van Persie het 21 dae lang teenoor my gestaan, en kyk, Michael, een van die vernaamste vorste, die ander hoofengel, so hier is Gabriel, sê, Michael het tot my hulp gekom, en het my kom help, en ek het daar oor, en ek het daar oorgeblei by die konings van Persie. So wat hy nou gedoen het, is, Michael het hom kom help om te veg teen hierdie Persie demoon. Ek het dan gekom in jou inligting te gee oor jou volk en wat aan die einde van die dag te beurt sal val, want die gesig sien nog op die verre toekomst. Toe sê hy, weet jy waarom ek na jou het gekom het? Ek moet dan nou teruggaan om te veg met die vors van Persie. Dit is nou Gabriel wat het sê. En as ek heen gegaan het, kyk, dan kom die vors van Griekeland. As jy jou geskiedenis gaan bestudeer, nadat die mede in Perse geheers het oor die wêreld, het Alexander die Grote opgekom, en die wêreld het onder die Grieke se beheer gekom. So Jesus sê die engel eintlik, hy weet die Grieke gaan opkom, so as ek klaar die Perse geveg het, gaan ek teen die Grieke veg. En hy praat van vorste, demone, oor areas, en so meer. Nou wil ek opnieuw dit jou aanmoedig om te verstaan, dat ons beweeg in areas in waarin daar demoniese goed functioneer in die gees. Beteken beweeg in area wat God jou nie geroep het om iets te doen nie, so moet nie iets doen. Ek hou nie vakantie in Thailand, en nou beklei ek met die demone oor Thailand. Want ek hou om vakantie te hou. So ek gaan, en ek geniet my vakantie. Ek loop by al hulle aanbidding, hulle het baie goed wat aanbiddingsgoed, demoonhuise. Ek gaan in winkel, elke winkel het een huisie vir die demone. En ek kom in en hulle het hierdie kat wat so maak. En hulle het hulle beeldkies en goed. Is oorals. Beklei ek het heel dag? Nee.
As ek in my kamer inkom, as verklaar hierdie plek vry, as bid al die geeste wat in hierdie kamer, al die seksuele onreinheid wat in hierdie kamer pas vind het, ons gaan lekker vakantie hou en slaap, rus. En ons doen het. Ons focus nie op die geeste mense nie, want ons is nie geroep om iets daar te doen. Maar as ek in my eie land is, en ek moet goed doen wat God my voor geroep het, doen ek het met sy gesag. En daar is baie mooie stories rondom geeste oor areas, waar mense ervaar dat jy die beweeg van een land na ander land, en hierdie land wil niemand luister na die evangelie nie, jy gaan net oor die grens, dan is daar so hongerte en allemaal luister na die selfde boodskap. En dat jy kan die verskil kry van dorp tot dorp, areas tot areas, van mense se openheid in die evangelie. So as jy vir jou dorp bid, vir julle vir Heidelberg bid, is het belangrik om te sien, wat is die geest goed in die lucht wat die evangelie blok? Wat is hier? Hier is baie godsdienst, is een van die hoofgeeste, en klomp ander goed. Hier is baie racisme ook hier. As geeste wat is die evangelie blok, en julle werk is om uit te vind en teen het te kom, en het te blok, zodat mense tot bekering kan kom. En ons moet sensitief wees daar oorals, waar ons is, en wat ons doen. Die keer kom jy in een gebouw, in een plek in, waar die mense voor jou sekere sondes gedoen. En dit het geeste getrek, en daar goed hang nog daar. En nou moet ons gaan sensitief wees om dit uit te kry en weg te kry. Is dit al kwart oor een? En ek moes een net klaar gewees. Ok, kom ons gaan eet. My vrou het my nie gewyf nie. Kom ons gaan eet. En dan gaan ek sien wat kan ek nog met julle doen na die tyd, voor ons vir julle begin bedien.